Toe ons vanmôre opstaan, toe is die krag af. En in Suid-Afrika is dit nou iets waaraan ons al teen hierdie tyd redelik gewoond is en dit is nie eers meer vir ons 'n bekommernis as die krag af is nie, want eventually sal ons weer krag kry. En ek lees vanmôre in Efesiërs 3 vers 20 en 21 lees ek aan hom wat deur sy krag wat in ons werk die mag het om oneindig meer te doen as alles wat ons bid of dink. Aan hom kom toe die heerlikheid. En ek dink daaroor en ek besef maar God se krag word nie afgeskakel nie. God se krag is altyd daar, is altyd aan die werk in ons. As ons hom toelaat, laat sy krag deur ons werk, dan gaan ons iets ervaar wat fantasties is, want hy kan vir ons oneindig meer doen as wat ons kan vra of dink om te vra. In die Engels sê hy dit anders. Hy sê, "Now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work in us." According to his power. Met ander woorde, sy krag wat in ons werk bepaal hoeveel hy vir ons kan doen. Hoeveel van God se krag laat jy toe om binne in jou te werk? Hoeveel van die Heilige Gees laat jy toe om in jou lewe insae te hê? Want hoe nader jy aan God is en hoe meer jy sy Heilige Gees in jou toelaat, hoe meer die krag in jou groei, hoe meer kan God en sal God vir jou doen. En baie keer kyk ons vas in ons omstandighede. En dit is nie verkeerd om daai oneindig meer in jou omstandighede te sien nie. Maar hoe meer jy op God vertrou, hoe meer jy hom toelaat om sy krag in jou lewe tentoon te stel, hoe meer kan hy vir jou doen. Maar ons hou so baie keer vas aan ons omstandighede. Ons hou so baie keer vas aan dit wat in ons lewe aan die gebeur is, laat ons die Heilige Gees beperk. God kan net vir jou doen soveel as wat jy hom toelaat. En onthou, die krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, is in jou. Dit is tyd dat ons werklik oorgee dat die krag van die Here in ons lewe tentoongestel kan word. Hemelse Vader, ek wil vanmôre bid dat U ons sal help en dat U ons sal lei om U toe te laat om meer in ons lewens vir ons te doen. Ons wil bid, Here, dat U U krag wat in ons is ten volle tentoon sal stel tot eer en verheerliking van U naam. Here, daarom vra ek U vanmôre om omstandighede te verander sodat U naam daardeur verheerlik kan word, sodat ons 'n getuienis kan hê, sodat ons 'n bewys kan hê dat U krag in ons lewens die deurslag gee. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.